Hallo, Hallo. Gaan dit? Alright, wat maak jy? Drink koffie, ek het nou net gehardloop. Ek hoor een van my pelle se gemeente sê jy moet een keer 'n dag koppie tee maak, maar soos jou grands teepot en alles, en dan video call jy iemand en dan het julle 'n goeie gesprek. Ek dink dis 'n baie oulike idee. Soos wat ons nou doen. Ja, jy kan kwarret koffie en ek kan kwarret. Ah, sy, dit werk vir my. Cheers. Maar kom, ons speel net so lekker rond. Hoe kan ons nou eintlik, kom ons sê, fisies en geestelik en emosioneel gesond bly in die tyd? Een van die goed wat vir my help is om in 'n roetine te bly. Ek probeer nog steeds dieselfde tyd opstaan in die oggende en ek probeer by daai roetine hou. Ja. Maar die slim mense sê die vinnigste wat jy 'n zombie raak, is wat jy jou dag en jou nag begin omruil en dink, ag, ek hoef nie op te staan vir iets nie, so ek kyk series of speel games of ek weet wat ek tyd. Daar is nogals 'n goeie ding. Bly en maak vir jou 'n nuwe roetine. Bly in roetine. Dink ek is 'n goeie ding. En die ander ding wat ek dink so belangrik is, veral in die tyd wat mense is bang, mense is onseker, mens weet nie wat nie, gryp na God toe. Ek dink dis ongelooflik belangrik. As gemeente stuur ons 'n klomp goeders uit die hele tyd en ons share goed op Facebook. Gebruik dit en raak stil by die Here. Ek dink dis die perfekte tyd nou om regtig met die Here te praat, sy wil te soek en tyd saam met hom te spandeer. Dit is vir my een van die kosbaarste goeders op hierdie stadium wat ons nie moet miskyk nie. Ons maak weer so en dit was mooi op. Jy ook. Blessings. Bye.